aanvaarding van jou menswees tot jou verantwoordelikhede. By Hoërskool Alterrein is daar 'n plek vir ieder en elk om 'n ster te wees. Van akademie, kultuur tot op sosiale vlak. Ons personeel moedig ons aan om ons beste te gee en dit terselfde tyd te geniet. Ons menswees bepaal wie ons is en hier by die Aldus kook ons Aldus sterre.